Hierdie week gesels ons oor die impak van 'n waardesisteem binne maatskappye. My gas Dr. Marcel Hattingh. Hallo Marcel. Lekker om jou weer hier te hê. Waardesisteme, is dit net mooi woordjies wat maatskappye vertoon op hulle webtuistes of is daar regtig waarde in? Het dit 'n kwantifiseerbare goeie impak of invloed? Daar's 'n ou gesegde wat ons het, 'n waarde is alleenlike waarde as ons waarde daaraan heg. So mense kan baie maklik by 'n besigheid instap en dan in die voorportaal kry jy hierdie bordjie om te sê hier is ons 5 waardes. Maar as jy eers gaan kyk hoe die mense begin optree in die maatskappy, dan kom ons gereeld agter dat die actual waardesisteem baie keer heeltemal anderste is as dit wat ons net teen ons muur opsit. En as ons vandag gaan kyk na ons SAKEfokus maatskappye soos AstraTech en Informatic Packaging Systems, hulle is nogal heel braaf om dit op hulle webtuiste te sit, want daardeur sê hulle eintlik vir die publiek en vir die moontlike kliënte, dis wat jy kan verwag van ons, wanneer jy met ons besigheid doen, wanneer jy interaksie met ons het, dis waarvoor ons staan, is deel van ons kultuur, is deel van die manier hoe ons graag besigheid sal wil doen. Maar denk jy kliënte glo dit nog? Ek moet as iemand nou lees, AstraTech, nee, sê hulle, professionalism, reliability en honesty, en eerlikheid. Dis toch gewone goed wat die mens in elk geval verwag, besigheid sal moet doen. So denk jy regtig kliënte het nog heg nog waarde daaraan, glo hulle die mense, as hulle dit sê? Ek dink ons moet baie keer dink aan waardes in 2 kategorieë. Die eerste kategorie is wat ek sommer net noem jou ethiese waardes en soos die Engelsman sal sê, we stating the obvious. Ek wil nie vir 'n ou sê, jy moet integriteit hê nie. As ek vir jou moet sê het integriteit het, dan het ek eigenlijk die verkeerde mense aan boord as hulle nie die deel van hulle net hulle basiese besigheidshandeling het nie. Ek is meer geïnteresseerd altyd in die tweede kategorie om te sê waardesisteem wat 'n onderneming help om vorentoe te beweeg. Ons praat weer eens in Engels van enablers binne in daai besigheid. As ons daar gaan kyk by AstraTech byvoorbeeld, praat hulle van engineering excellence. Dis nie net uitnemendheid in die algemeen nie, maar as 'n ingenieurspraktyk wil hulle 'n baie spesifieke waarde heg rondom hoe hulle as ingenieurs optree en hoe hulle dan besigheid doen. Ja, en die ander een, Informatic Packaging Systems, is dit hulle naam. Uitstaande waarde van hulle. Ja, determination byvoorbeeld aan hulle kant. Nou, om daai deursettingsvermoë of resilience, of het praat van fokus te hê, sê vir my, as ek as kliënt nader in hierdie maatskappy kom, is dit toch wat ek verwag van my mense. En dan is dit belangrik vir hierdie maatskappy om seker te maak dat elke persoon wat deel van hulle span is, elke stakeholder, soos hulle dit sal noem, is deel van daai waardesisteem om ultimately dan hulle doelwitte ook te kan bereik. In die 20 sekondes wat ons het, as my waardes nie ooreenstem met my maatskappy, sal nie wat doen nie. 2 vinnige praktiese wenke. Ek dink waardes is belangrik, laat leierskap moet dit modelleer. As ons as ouers nie waardes in ons huis demonstreer vir ons kinders nie, gaan hulle ultimately dit nie doen nie. En ek dink in die tweede ding, waardes is so belangrik vir ons spreektaal. Ons is almal Springbok mal op die oomblik, ons het groot waarde wat ons heg aan die Springbokspan. En as ons na die braaivleisvuur toe gaan, wat doen ons? Ons praat daaroor die hele tyd. Ons het nodig om die waardes in die wandelgange van ons besighede te hoor. Baie dankie vir hierdie gesprek, Dr. Marcel Hattingh, ons gas vanoggend. Daar's dit waarde het slegs 'n impak as ons almal daarop inkoop.